Ek wil vanaand vir jou iets sê. God is 'n onsterflike God en God is 'n ewige God en omdat God 'n ewige God is en omdat God 'n onsterflike God is en die mens gemaak is na die beeld en na die gelykenis van God, is die mens in hierdie opsig gelyk aan die Here, dat in jou is daar 'n deel van God gegee wat nooit kan sterf nie. Dit kan nie sterf nie. In 1 Korintiërs 15 sê dat daar gaan 'n dag kom dat die Here hierdie verganklike liggaam gaan vervang met 'n onverganklike. En hierdie sterflike liggaam gaan vervang met 'n onsterflike liggaam. En so sal ons altyd by die Here wees. Halleluja. Ek sê toe aan die ander kant kom, toe merk jy maar hier's 'n groot verskil tussen hulle wat God gedien het en hulle wat God nooit gedien het nie. En ek wil vanaand net so in die verby gaan sê, vriend, daar's 'n groot verskil tussen hulle wat God dien en hulle wat God nie dien nie. As jy 'n man kry wat God dien, dan loop hy reguit. Hy wandel reguit. Sy woorde is soos woorde van die Here. Hy praat die waarheid. Hy hoor wat die Here sê en hy doen wat die Here sê in alle toewyding en alle gehoorsaamheid. Maar daar is mense wat God nie ken nie en wat die Here nie dien nie. Ek sê my vriend, broer en suster, en hulle loop die paaie van krinkels en kronkels en jy kan hom nie glo nie. Jy kan nie al op hom vertrou nie. Ek sê so wil die Here dan vir ons die verskil wys tussen hulle wat God dien en hulle wat God nie dien nie. Hy kom aan die ander kant. Hy sê, Vader Abraham. Hy sien die groot kontras nou tussen hom en Lazarus. Hy sê, stuur Lazarus. Het hy net 'n druppel water op my tong kom gooi, ek lei smart in hierdie vlam. Abraham sê vir hom, vriend, onthou. Onthou. Vriend, onthou. Jou kanse het jy gehad. Jou geleenthede het jy gehad. Vriend, onthou hoe dat die Heilige Gees aan die deur van jou hart geklop het. Vriend, onthou hoe dat predikers die moeite gedoen het om jou te bearbei. Hoe dat mense vir jou traktate gegee het. Hoe dat ander vir jou gebid het. Hoe dat ander mense jou dringend gewaarsku het. Vriend, onthou. Onthou, God wil jou red. Vriend, onthou die hemeldeur en die hemelpoort het vir jou oopgestaan. Vriend, onthou. Hy word teruggewys en terugherinner aan sy kanse en sy geleenthede wat hy gehad het. Ek glo die dag en die datum en die ure staan so voor hom uit in 'n panoramiese beeld. En Abraham sê vir hom, vriend, onthou. Vriend, onthou. Vriend, onthou. Vriend, onthou. En hy dink terug aan hierdie kans, en hy dink terug aan daai geleentheid, en hy dink terug aan hierdie waarskuwing en daardie persoon wat met hom gedeel en gepraat het. Vriend, onthou. En ek het vanaand 'n gebed in my hart, dis die 31ste Augustus vanaand, 25 minute oor 7, dat u in die ewigheid nooit hierdie woorde sal hoor, wat hierdie man gehoor het, naamlik, vriend, onthou, die aand van 31 Augustus, die Sondag aand in die herlewingsentrum, en ek met jou bestelling gehad, ek was daar in my krag, in my lewe, in my heerlikheid, ek was daar om jou te red, ek wou jou red. Die Heilige Gees splijtinge was daar, maar jy het jou hart verraad. Jy het geweier, jy het afgewys, jy het afgestel. Die weer is so tragies, mense stel af en mense stel uit, en uitstel is die dief van jou geleentheid. Uitstel is die dief van jou geleentheid. Ek sê, dit sal so tragies wees as ons na vanaand se diens, eenmaal in die ewigheid hierdie woorde moet hoor, iemand hier teenwoordig. Onthou die aand van 31 Augustus 1997 in die herlewingsentrum, 25 oor 7, toe praat my knegt met jou hierdie woorde, vriend, onthou, God gee u en my 'n kans vanaand, en dat ons die kans van die Here sal aangryp, met heel ons hart, met heel ons lewe. Nou ek gaan aan, toe iemand sien sy lot is verseël, niks kan hom red, niks kan hom in die poorte en die vuurvlamme van verlorendheid uithaal nie. Toe dink hy aan sy ou vader hier op die aarde. Hy weet van hulle. Hy onthou van hulle. En ek haal vir die aan. Hy sê, Vader Abraham, ek bid u, hoor 'n bietjie my saak. Hy sê, op die aarde het ek 'n ou vader en 5 broers. Stuur iemand om hulle dringend te waarsku. Hy sê, Vader Abraham, want hulle leef presies soos wat ek geleef het. Hulle
waarsku. Hy voeg hier, hy noem hier die woord, hy gebruik hier die woord. Hy sê om hulle dringend te waarsku. Dat hulle nie op hierdie helse plek van lyding en foltering sal kom nie. Stuur iemand om hulle soos dringend te waarsku. Ek wil nou net stil staan. Ek sê hierdie man, hy is nou aan die ander kant, hy is nou aan 'n ander wêreld. Maar God trek vir ons die misterie van die hiernamaals oop, dat ons insig sal hê in hoe dit daar lyk. Die Here wys vir ons hoe word hierdie man nou 'n sielewenner. Hier in die vuur vlamme van verlorenheid, hier in smarte, hier in pyn, hier in vroeging, lyding, foltering, word hy 'n sielewenner. As sy chequeboek nog kon werk, sal hy nou vir Vader Abraham 'n cheque geskryf het wat geweldig fenominale astronomiese syfers ingehou het. Maar die kanse van sy chequeboek te laat werk vir die kerk, vir die werk van God, vir die uitbouing van koninkryk, vir die redding van siele, was so spinaal verby. Was so spinaal verby. En ek voel dit vanaand, God hoor my. Ek hoor die Here sê vir my, sê vir mense, as hulle vir die Here se werk iets wil doen, het hulle nou die geleentheid. Jy het nou die geleentheid. Broer, dit mag mense so najag, goud en silwer en al hierdie dinge, want op die hemelstrate gaan ek daarop loop. Halleluja. Daar's rykdom in die hemel, daar's nie armoede nie, daar's geen tekorte nie. As mense wat vooruit gegaan het, wat vanaand vir u en vir my 'n boodskap wil stuur. Daar's mense wat aan die ander kant is, wat van u en my weet, so sê die Bybel. Dis 'n tragiese drama wat in hier afspeel, 'n traumatiese gebeure. Terwyl die ou vader met die 5 broers hier by die oop graf staan. En hulle sê hoe wonderlike seun was hy. Besonder dat hy gepresteer, het hy daarom uitgeblink. Toe sê hy aan die ander kant, hy sê, Vader Abraham, God weet, as hy net iemand in die doderyk sal stuur, om my ou vader te waarsku, ek is lief vir hom. My 5 broers, om hulle dringend te waarsku, ek is lief vir hulle. Dat hulle toch nie ook op hierdie plek van lyding en smarte en foltering sal kom nie. Vader Abraham sê vir hom, vriend, hulle die wetboek, hulle het Moses en die profete verwysend na die Bybel. Hulle die Bybel. Hulle kan gered word. Hulle sal die volle raadsplan van God hierin kry. Hulle kan hemel toe gaan. Die genade deur staan verloop. Hulle die Bybel. Hy sê, Vader Abraham, ek kry so skaam om te sê, maar eintlik hierdie mense is net soos ek het nie die Bybel gelees nie, hulle ook nie. Maar as hy iemand in die doderyk stuur, dan sal hulle bekeer. Abraham sê vir hom, vriend, as hulle na God se woord nie luister, hierdie is die hoogste gesag, al maak hulle boeke wat hier vanaf tot aan die hemel transkom, dan kom hierdie Bybelboek reg heel bo. Hemel en aarde sal verbygaan, maar die woord wat God gespreek het, sal bly tot in al die ewigheid. En weet u, as jy die Bybel vat, dan ontdek jy God se plan vir jou lewe. Jy kry die raadsplan van God. Jy kry die weg en die pad hemel toe. Jy ontdek die poortpad waar jy kan gaan van verlossing, van heil en van lewe, van redding en van vrymaking. Jy ontmoet met die bloed van Jesus Christus. Jy ontmoet met die genade van God wat hy openbaar het, die feeswording van sy seun wat gesterf het aan die kruis op Golgotha se. Jesus trek die hart van die doderyk oop en hy sê, so lyk dit daar. Nou wil ek net vinnig vir u sê, dat u nie in verwarring en onder mistasting nie weggaan nie. Na die dood van Christus, het daar iets gebeur. Jesus het in die hart van die doderyk ingegaan. En hy die gelowiges, Abraham, Jesaja, Jeremia, David, Daniel, die groot godsmanne, gaan haal. En hy het hulle verplaas na die paradys. En as jy die paradys opkyk in die Bybelse term en taal, dan sê dit vir jou in die oorspronklike taal, dat paradys beteken voorportaal van die hemel. En as 'n kind van God nou sterf, gaan jy nie meer in die hart van die aarde. Jy sien vroeër jare
toe die Here hierdie gespreek het, was dit nog voor sy kruisdood. Toe het mense aan die hand van die dood hier afgedaal na die doderyk. Maar die doderyk het 2 afdelings gehad. 2 afdelings. Daar was aan die een kant die gereddes, aan die ander kant was die verlorenes. Die gereddes is 'n vertroosting en heerlikheid en lewe en volheid en blydskap en verwagting in die hemelse hoop. Die ongereddes, die verlorenes, is in smarte, hulle is in pyn, hulle is in lyding, hulle is in foltering, hulle is in afwagting van die helse oordeele wat op hulle wag. En die vuurvlamme van die hel slaan so deur na hulle. Hulle weet aanstonds word hulle binne in die hel gewerk. Hulle is nog nie in die hel nie, maar is reeds soos hel. Hulle weet wat wag hulle. Hulle kyk so in die vuurvlamme van die hel in. En dan kom die woord van God in die Bybel sê, Johannes 3 vers 36, en die woord van God sal voortdurend teen 'n mens getuig, omdat jy ongehoorsaam gewees het aan die woord van die Here. Nou tussen hierdie 2 partye was 'n groot kloof, die een kon nie na die ander toe gaan nie. Maar nou is dit anders as 'n kind van God nou sterf, en Jesus sê ook vir die man aan die kruis. Hy sê, ek sê vir jou vandag, sal jy saam met my in die paradys wees. As 'n kind van die Here nou sterf, gaan jy nie meer in die hart van die aarde in. Jy gaan nie meer in die doderyk in nie. Hoor my, jy gaan op na die paradys toe. Waar is die paradys? Dis die voorportaal van die hemel. Jy kyk al reeds so in die hemel heerlikheid in. Jy sien al reeds daai besigheid daar binne. Hoe mooi, hoe wonderlik, hoe onbeskryflik skoon. Daarom, halleluja, is dit so oor en oor die moeite werd om God te dien. My vriend, my broer, suster, die Bybel sê, die gees van God bevestig met ons gees, getuig met ons gees. Romeine 8:16, en dan weet ons dat ons kinders van God is, ons naam is geskryf in die boek van die lewe. Maar net die kruis van Christus Jesus kan jou hemel toe vat. Net as jy daardie verlossingswerk van Christus aanvaar. Net as jy buig en sê, o Vader, ek kon die prys van my eie sonde en verlorenheid nie betaal nie, maar dank God, ek is gered, ek kan gered word deur die versoeningsdood van ons Here Jesus Christus. Die bloed van Jesus reinig van alle sonde, alle oortreding. Nou, luister nou mooi. Ek sê hy bid, stuur iemand in die hart van die doodryk om hulle te waarsku. God gee van my hierdie boodskap jare terug toe ek gebid het, ernstig gebid het. Toe gee God my hierdie boodskap en die Here sê vir my, mense verwag dat iemand uit die doodryk vir hulle boodskap sal bring. Ek sê, Here, dit is so. Die Here sê, wees jy my kanaal, wees jy my instrument, en gaan sê vir die mense, hoe lyk dit daar? En dat hulle waaragtiglik tot God moet bekeer. Anders dan gaan hulle dit nie maak. Niks het nog verander nie, vriend. As jy sterf as 'n sondaar, is dit die hart van die aarde, die doderyk. En jy kyk so die vuurvlamme van die hel in, en hierdie vlam slaan so deur. Hierdie ryk man sê, ek ly smarte in hierdie vlam. Ek ly smarte in hierdie vlam. Help my, ek ly smarte in hierdie vlam. Gaan waarsku my vader, my broers, ek ly smarte in hierdie vlam, dat hulle nie ook op hierdie plek kom. Nou, jy weet, ingenieursvermoë gryp my dikwels aan. As ek sien hoe dat hulle die breë paaie en riviere en klowe oorbrug, dan dink ek hulle het pragtig presteer en hulle doen uitstaande werk. Maar daar is een kloof wat die ingenieurs nooit kan oorbrug nie. Dit is die kloof tussen die sondaar en die Here Jesus Christus. Net die kruis van Christus. Net die erkenning aan die kruisdood van Christus. Net die erkenning aan die genade van God. Net die erkenning aan die bloed van Jesus Christus. Net die erkenning aan gehoorsaamheid aan hom. Net die erkenning dat ek aanvaar hom as my zaligmaker, my redder en verlosser. Dis al wat die kloof kan oorbrug. Oor jare probeer mense oor die brug vlug sonder sukses. Probeer 'n brug bou sonder sukses. Ek het baie dinge probeer. Vriend,
duiwel in die New Age movement al gehad in my dag, my baie dinge kom sê toe ek 'n sondaar was. My gesê, jy hoef nie tot bekering te kom nie, jy hoef jou nie te laat doop nie, aan die einde van die dag sal jy maar gered word, en ek het so aangaan, maar ek het 'n moeder gehad wat vir my gebid het, en ek wil vir jou sê, ergens op die pad van die lewe, het die Here se Gees my in 'n hoek gedryf, ergens op die pad van die lewe het God met my begin praat, en ek het tot 'n werklike, diepe, grondige bekering gekom, van absolute oorgawe aan die Here. Toe ek met die boedelingsbank opstaan, toe lê daar 'n dammetjie trane. En 11 Mei 1958, toe stap ek deur die doopwater. Vraag my, wat het daai aand gebeur? Broer, daai aand toe vlug ek oor die brug. Na Jesus Christus, toe weet ek, dis net die kruis. En die kruisdood van Christus, en die volbrachte werk van ons Here Jesus, wat my kan red. Toe ek so afkyk, toe sien ek die vuurvlamme van die hel, roep na my, gryp na my, wink na my. Maar ek stap veilig oor na die ander kant. Vanaand is daar mense, wat in Amerika oor die brug vlug na God toe. Vanaand is daar talle mense, in Europa, wat oor die brug vlug na God toe. Vanaand is daar baie mense, in die lande van die wêreld, herlewing is besig om uit te breek. Mense raak bewus, dis nie net hierdie lewe in hierdie wêreld nie. Daar's 'n lewe hierna, daar's 'n lewe wat ons wag. Daar's 'n dag van rekenskap. En mense vlug oor die brug. Moenie jou eie brug probeer bou nie, hy gaan nie werk nie. God het eenmaal gegee. Die kruisdood en die kruisdood van Jesus Christus. Daar is geen ander manier as om erkenning te gee aan dit wat God gedoen het en dit wat Christus betaal het en die prys wat hy betaal het vir dit alles waardeur 'n mens gered kan word. My raad aan u is vlug oor die brug. Dierbaar is aan die ander kant. Weet van u. En wil sê, as my man, my vrou, my seun, my dogter, net God die. As hulle net God die, dan sien ek hulle binnekort. Maar uit die hart van die doderyk is daar vriende en kennisse wat saam met u gewerk het. Want soos hierdie man, weet jy by hierdie man, het daar al 'n koor aangesluit. Daar is duisende en miljoene mense wat aangesluit het by hom, wat sê, Vader Abraham, stuur iemand na die huis van my vader, gaan waarsku my vrou, gaan waarsku my seun, gaan waarsku my dogter, gaan waarsku my man, dat hulle nie ook op hierdie verskriklike plek sal kom. Uit die hart van die doderyk 'n dringende waarskuwing. Dien God. Dien die Here. Kom los van kerkisme af. Kom dien God in gees en in waarheid. Ek weet dit vat 'n bietjie meer as 'n mooi begrafnisrede, en ek sluit nou. Vat 'n bietjie meer as 'n mooi begrafnisrede om 'n mens in die hemel in te praat. Broer, jy kan daar in die begrafplaas ingaan, en ek sê dit nou met groot eerbied en respek. Op daai graf, dis die mooiste geskrifte aangebring, teksverse en so meer en so meer. Ek wil vir u sê, broer, baie van daai goed ongelukkig helaas is nie waarheid nie. Jou laaste oomblikke kan jou nie red nie. Die mooi boodskap wat die predikant preek, kan jou nie hemel toe vat nie. Jy kan vanaand hemel toe gaan. Jy kan vanaand regmaak. Jy kan vanaand die saak uitmaak. Dis 'n gunstige tyd. Jy weet, daar word altyd vir die mens op die silwer trompet geblaas. Wat vir jou sê, jy's uitverkore, jy's uitverkies, jy's nie so 'n groot sondaar nie, jy sal nie verlore gaan nie, jy sal dit maak hemel toe. Natuurlik, my kind, jy sal dit maak, jy's mos uitverkies. Broer, ek het nog nêrens ooit in die Bybel gekom by uitverkiesing nie. Ek wil vir u sê, al wat ek kry is die reddende genade van God, het aan alle mense verskyn, Titus 2 vers 11, en wil nou hê dat alle mense tot bekering sal kom. Ek gaan nie vanaand vir jou op die silwer trompet blaas, dat iemand kan bly in die toestand waarin hy so lank gebly het nie. Ek blaas, God weet vanaand vir jou op die ramshoring, en ek sê, bekeer jou. Jy weet nie of sal jy môre nog leef nie. Jy weet nie of sal jy môre nog leef nie. Ek gee vanaand 'n profetiese woord vanaand in hierdie kerk. Ek sê vir jou sê, vriend, broer en suster, die dood is aan die orde van die dag.
en as jy hom in die natuurlike oog sal sien, sal jy dink hy's nou op pad na die hospitaal toe, waar siekes lê wat nie so 'n druppeltjie water kan neem nie. As jy sal sien hoe beweeg hy deur die strate van Pretoria, deur die strate van Johannesburg, Kreersdorp, Springs, die Oostrand, die Wesrand, die Vrystaat, Natal, die Kaapland en oor die wêreld. As jy die dood met die natuurlike oog sal jy sien broer uit 'n sleutel vir elke deur en jy sal dink hy's op pad na die hospitaal waar die siekes lê, maar dan tot jou verbasing, dan sien u dat hy gaan verby die sieke na die gesonde toe. Baie male. Hy gaan verby die ouwe vandag, baie male, na die jonge toe. David sê, dit bly altyd waar. Hy sê, so waar is my siel leer, daar is een tree tussen my en die dood. Vriend, 12 uur vanaand kan jy op een van twee plekke wees. 12 uur vanaand kan jy op een van twee plekke wees. Ek preek vanaand vir u die erns van die ewigheid. Ek blaas nie op die silwertrom